Goeiemôre. Dit is middel van die week en weer tyd vir Woensdagwoord. Ek lees ons uit Hebreërs 5 vers 7. Christus het tydens sy aardse lewe smekinge en pleitbedes met harde krete en trane gebring voor God, wat in staat was om hom uit die dood te red, en hy is verhoor op grond van sy eerbiedige onderworpenheid aan God. Daar is 'n groot miskonsepsie by baie Christene dat wanneer ons bid, ons op een of ander manier alles net moet verklaar asof dit al daar klaar is. Asof ons uit hierdie sterk geloof moet bid en glad nie moet wys dat daar swakheid is in ons geloof nie. En ek dink nie dit is noodwendig swakheid in ons geloof as ons eerlik is oor wat in ons lewens aangaan nie. Ek dink God die Vader wil hê dat ons in eerlikheid na hom toe moet kom, soos kinders wat huil voor hulle pa as hulle iets nodig het en hulle kan dit nie regkry nie. Die Here wil nie hê jy moet daar met valse bravade instap en maak asof jy weet wat aangaan en weet wat die regte oplossing vir alles is nie. Nee, soos Jesus Christus wil hy hê dat jy eerlik na hom toe moet kom en sê: Vader, ek sukkel met hierdie ding in my lewe, ek sukkel met hierdie probleem, ek sukkel met my finansies, ek sukkel met dinge wat rondom my aan die gang is. En ek dink wanneer ons met daardie eerlike gebed voor God kom, dan luister hy na ons gebed, want dan weet hy dat ons besef ons is afhanklik van hom. Daarom sê dit dat Jesus het geweet hy sal geantwoord word op grond van sy onderworpenheid aan God. Dit is daardie afhanklikheid wat ons van God die Vader moet toon. Dat ons wys dat ons is nie in beheer van ons lewens nie. Ons is nie in beheer van ons omstandighede wat met ons gebeur en rondom ons gebeur nie. Maar ons bid tot 'n God wat luister, 'n God wat hoor. En wanneer ons eerlik bid, dan luister die Vader na ons. En hy antwoord en hy is in staat om ons selfs uit die dood uit te red, soos wat hy Christus telke male gedoen het. En die Here Vader sal luister na jou gebed wanneer jy in eerlikheid na hom toe kom. So ek moedig jou aan, broer en suster, wanneer jy bid, bid met eerlikheid, bid met opregtheid, huil voor die Here, pleit by die Here, smeek by die Here, en hy sal jou antwoord. Amen.